Lekker mense, ek hoop dit gaan goed met julle. So net so vinnige bietjie advies van my kant af. As jy 'n perd wil leer en jy wil self jou perd uitsort, sy nikke uitsort en dis 'n aggressiewe perd, of dit nou 'n jaar ou vul is of 'n hinks is. 'n Perd wat aggressief is, gaan jou altyd probeer domineer. Hy gaan altyd probeer 'n rank bo jou wees, want dis hoe dit werk in 'n trop situasie. Daar's rangordes en as jy 'n rank onder is, gaan jy altyd tweede kom. So bou 'n bietjie selfvertroue op. Leer om 'n rank bo jou perd te wees. Dis veiliger, jou perd gaan leer om onder jou te wees en wanneer hy onder jou is, gaan hy nie meer jou probeer domineer nie. Maar jy moet wit en swart wees. As jy nie wit en swart gaan wees met jou perd nie, gaan jou perd wegkom met alles. Daar's hy, mense. Lekker dag.